Napso se privaat skole sportweek trek Keetmanshoop toe in 2027. Sien julle uit? Ja, nee Dani, dankie vir die geleentheid. Ja, dit is vir ons op Keetmanshoop groot voorreg, maar ook 'n geweldige groot verantwoordelikheid. Daarmee saam as mense sien wat hierdie jare met hierdie geleentheid gedoen word. En ek dink ook elke area waar dit aangebied word, het 'n groot uniekheid eintlik. En dit sal ook KPS derde aanbieding wees. 2010 was die eerste keer gewees in 2016 en dan nou ja, volgende jaar 2027. So ons sien uit daarna. Party ouens sê baie keer die syde trek so 'n bietjie aan die agter, suig so 'n bietjie aan die agterspeen soms. So ek meen so 'n groot geleentheid is natuurlik nie net vir julle skool nie, maar vir julle dorp ontsettend belangrik. Ja, Dani, die eerstens is mos maar die lewe bestaan uit realiteite uit. En die realiteit is dat dit is die verste skool suid, wil ek sê, van ons hoofstad, as ons land in die middel is waar dit aangebied word. En vir hierdie jaar was dit in Moria gewees. So wat 'n mens dan nou, wat die realiteit vir ou sê is, jy het nou uiterste, jy was nou sentraal Wes gewees en nou gaan jy die verste suid. En dit is so dat daar mos nou 'n ander uniekheid rondom dit is. En 'n mens moet daai hulpbronne wat jy het in jou omgewing moet jy dit uniek maak ook vir mense wat dit graag wil besoek. En ons verstaan die realiteit met dit dat jy minder mense wat sal reis as gevolg van die afstand. As ons nou maar kyk na ons brandstofpryse nou huidiglik, het dit sommer 'n groot impak gehad op baie mense wat in hierdie tye wil reis. En ons ekonomie, soos ons weet, is mos op die stadium is dit maar dis maar hard om somme te laat werk. En veral in ons privaat skole wat mos nou die aard van die saak was ook geen regeringshulp ontvang nie, moet alles maar gegenereer word. So ons beraam om 'n bietjie minder mense miskien te huisves. Wat huisvesting is mos nou maar klaar ook, en akkommodasie is ook 'n groot uitdaging. Dit is die grootste uitdaging vir ons om mense daarmee te kan akkommodeer. En ja, soos Prou het hierdie jaar hulle paviljoene 'n groot uitdaging was, het ons 'n groot voordeel dat met die Nieuwspyperkap het ons Keetmanshoop munisipaliteit geweldig geld, oor die 6 miljoen geïnvesteer in die gronde daar, wat 'n ongelooflike rol sal speel om vir ons dit moontlik te maak. Want sonder 'n fasiliteit kan jy nie so van omvang van so 'n byeenkoms kan jy aanbied nie. Ons is baie dankbaar daarvoor ook, en mense moet nou bou op dit verder. Ons bied van 2 tot 4 September bied ESP die Kreatiewe Sporttoerisme Expo aan. Wat is vir jou die grootste toerisme aantrekkingskrag van die suide van Namibië? Wat maak dit spesiaal? Ja, daar kan ek nou ou sou gedink dat jy en ek lag nou daaroor, maar met my agtergrond kom uit Gondwana uit en Klein Vista is en dis nie 'n platform om advertensie te maak af nie, maar ons wiegers kom van Klein Vista was af en my twee broers is nog daar. Ek was 6 jaar betrokke en dis waar my breek eintlik in die onderwys gekom het. Ek was tot 2003 betrokke geweest, hoof uit PK de Villiers en ja, en toe het ek ander opsies gekyk en ek was 6 jaar saam met die broers betrokke in die toerisme en bedryf. So dis 'n industrie wat my baie na in die hart lê. En as ons net eenvoudig kyk na wat se bydra dit tot ons GDP van ons land bring, en 'n mens kan na dit gaan kyk, is die syfers wat ek daai tyd kan onthou rondom 18%, maar ek reken is heelwat meer as dit is. So dis 'n geweldige belangrike deel. En as 'n mens nou kyk na die syde wat jou vraag nou vir my is op dit, is dat ja, dit gaan mos maar oor die wydheid en die vistas wat 'n mens het in die syde. Alles raak stil. Dis ooptes en dis die kalmte wat daar is. Keetmanshoop self, wat ek sê, die Nekkertal projek was 'n groot projek gewees en ek meen ons sit met 'n geval wat die dam 2 jaar in 'n ry oorgeloop het en dit het sommer nie sluise wat water uitlaat nie, behalwe nou vir die opwegging van hidroelektrisiteit onder en dan 'n moddersluise, maar dis 'n oorloopwal waar die Noute dam wat ons nou net so sit met twee van die Nekkertal definitief 3 keer groter as die Hardap-dam. Sit jy dan nog aan die Noute dam ook, wat mos nou maar die ou dam is, wil ek wil sê, en waar en jy sit met Noute kristal daar, mense kan ry so toe, hulle kan gaan proe daar, jy kan Nekkertal gaan kyk.
Kokerboom Woud lê reg. Daar is die Nolte familie met die cheetah feeding en die net die Kokerboom Woud op sigself wat hy ook kan gaan kyk. So daar mense dink baie keer daar is niks om te doen nie en ek dink tog Kepanshoop kan baie bied. Dis 'n lang lys. Kyk, hy syde is wyd en oop, soos die Here se genade kan hy sê. Ons hoop julle bekers gaan oorloop in die sportweek volgende jaar. Sterkte. Ja, baie dankie vir die geleentheid. Dit is wonderlik.